Hallo en baie welkom by ons aanlyn diens. Dit is vir ons so lekker dat jy vandag besluit het om saam met ons te kuier. Nou ons het 2 oggenddienste waarvan jy kan kies, 8:30 diens en 10:15 diens. Dit is baie belangrik om te weet dat Doxa kids wat vir ons laerskoolkinders is, gebeur net tydens ons eerste diens. So ons wil jou graag uitnooi om jou kinders soontoe te bring. Kyk gou saam met my na die familienuus. Hey paas, as julle nog nie besluit het hoe julle vrouens wil bederf vir Moedersdag nie, moenie uitmis op hierdie geleentheid nie. Ons hou 'n ma en dogteroggend by die Pottery House in Gordons Bay. Boek vir hulle 'n plekkie en bederf hulle met 'n spesiale Moedersdagoggend saam hulle dogters. Hoop ons sien julle daar. Die 26ste Mei is dit Hemelvaart. Om 7:00 die aand gaan ons 'n lekker geleentheid hier hê by Doxa Helderberg, waar ons gaan worship op verskillende maniere, expression gee vir jonk en oud. So bring asseblief die kinders saam en kom ons hê 'n ongelooflike aand op die 26ste. Ladies from around the world are called to a life of colorful living. This is Christ's invitation to you and your friends. A life fresh, new and radiant with godly color. God has created woman as a strength. I live in the fullness of who He has called me to be. Discover and live in His affirmation of who you are. Let His perspective flood your heart with light. We are women with a mission from God to nurture, to love, and to inspire, and to cherish the uncherished. Invite your friends to this life-changing 7-week course and let the colorful living begin. Genoeg. Kom leer wat dit beteken om goddelike wysheid toe te pas met dit wat ons het. Op die 28ste Mei het ons bekende street store uitreik. By hierdie geleentheid gaan ons vir honderde en selfs duisende mense kos gee, klere gee en die belangrikste is, hulle met die evangelie bedien. As jy deel van hierdie uitreik wil wees, wil ek jou nooi om aan te meld vir 'n opleidingssessie die 21ste Mei by ons Langeberg kampus. Dit geskied om 9 tot 10 en as jy dit sou oorweeg om daarna so bietjie agter te bly en ons te help met van die voorbereiding van die klere, vir die 28ste sal dit ons geweldig baie seën. Sien jou daar. Do you want a chocolate? I could eat about 1.5 million of these. My mom always said life was like a box of chocolates. You never know what you're going to get. Ons leef in 'n kultuur van wenners. As jy wen, is jy meer, kry jy meer, het jy meer. Alles gaan om wen. En natuurlik gebeur dit ook dat ons baie keer onsself oorwerk om te kan wen. Dit gebeur baie keer dat ons baie belangrike goed afskeep om te kan wen. En dan natuurlik sal dit ons selfs op 'n plek bring waar ons die waarheid 'n bietjie kan verdraai om te wen en soms sommer net pleinweg jok om te wen. En wen het so groot ding geword in die tyd wat ons in leef. En in die teenoorgestelde kant van wen is mislukking. En mislukking het weer 'n no-go geword. Dit is amper asof mense hierdie absolute vrees vir mislukking het. En
baie keer bring dit ons ook op 'n plek dan waar ons nie bereid is om risiko's te neem nie. En leef ons 'n baie gemiddelde lewe. Ja, mislukking veroorsaak geweldige hoë stres by baie mense en slapeloosheid en in ekstreme gevalle ken ek mense wat hulle lewe geneem het as gevolg van mislukking. Ja, in hierdie lewe wat ons in leef, is daar wen oomblikke, maar daar is ook oomblikke van mislukking. En ons is in 'n reeks wat ons noem Life is like a box of chocolates and you're not always sure what you're gonna get. En is dit nie waar nie? Dat in hierdie lewe wat ons leef, kom ons agter, maar hoor, hierdie lewe is dat mislukking is deel van dit in hierdie lewe. En as ek aan mense, my vriendekring om my dink, mense om my dink, dan besef ek daar is absoluut niemand wat altyd reg is nie, niemand wat net suksesvol is nie, niemand wat alles reg doen nie. Ek dink dis deel van die lewe. As jy misluk, wil ek vir jou sê, welkom by die menslike ras. In my eie lewe, jy weet, kan ek vir jou van glorious mislukkings vertel. Ek onthou hoe ons, my heel eerste gemeente wat ek geplant het, hoe dit 'n mislukking was. Hoe dit nie gewerk het nie. Daar was wel mense wat hulle harte en lewe vir die Here gegee het en vandag nog op pad met die Here stap as gevolg van daai poging, maar die gemeente bestaan nie meer vandag nie. As 'n ouer het ek groot mislukkings gehad. Jy weet, ek en Antoinette sit nou die dag en nou sê Antoinette vir Anja, Anja, as ons terugdink aan ons lewe, dan besef ons het as ouers nie altyd dit reg gekry nie, en sy draai so met so 'n glimlaggie na haar ma toe, en so tong in die kies, en sê, ag mamma, jy hoef nie oor dit te worry nie, maar Hennie, dis iets wat jy oor kan dink. Ja, mislukking is deel van die lewe. As man, het ek misluk met tye in my lewe. As vriend het ek met tye in my lewe misluk. Ja, mislukking is deel van die lewe. As leier, jy weet, het ek gevoel, man, ek kon dit so anders te gedoen het. En het ek gevoel, ek was nie altyd so suksesvol soos ek graag sou wou wees nie. Was daar spectacular mislukkings wat my pad langs gekom het. Maar ek kry hoop, want die man na God se hart, Dawid, skryf van die grootste mislukking in sy lewe. En jy kry so kykie in sy lewe in Psalm 3, in sy hart en in sy emosie, want dit is amper asof hy begin skryf en sê, maar dis eintlik hoe ek voel, en as hy sê hoe hy voel, dan weet jy eintlik wat in sy hart aan die gang is, want hy begin hierdie positiewe verklaringe te maak van 'n geweldige stryd wat hy eintlik besig is om te beleef. Dawid skryf Psalm 3 in die tyd wat sy seun Absalom die volk teen hom gedraai het, verdeeldheid gebring het in die volk, 'n burgeroorlog veroorsaak het. Hy vlug vir sy lewe, Dawid, met die wete sy eie seun wil hom doodmaak. Die volk, groot deel van die volk het teen hom gedraai in so mate dat mense om Dawid begin sê, wel, het lyk of God hom verlaat het. Sy beste raadgewer, sy persoonlike raadgewer en vriend, Agitofel, jy lees van hom in Psalm 12, het teen Dawid gedraai. Kan jy dink, Dawid het hierdie mislukking ervaring, as pa het hy misluk. Die volk draai teen hom wat hy lei, as leier het hy misluk. Agitofel draai teen hom as beste vriend, raadgewer. Niemand ken hom soos Agitofel nie. Niemand weet hoe hy dink nie, soos Agitofel nie. Maar hierdie ou draai teen hom en Dawid beleef totale mislukking en hy is stoksiel alleen as hy skryf en dan kom ons lees met dit in gedagte. Psalm 3. Begin so, hy sê hulp kom net van die Here af. 'n Psalm van Dawid toe hy vir sy seun Absalom gevlug het. Ek het so baie vyande, Here. Baie kom in opstand teen my. Daar is talle wat van my sê, van God kom daar vir my geen hulp nie. Maar U, Here, beskerm my aan alle kante. U herstel my eer en aansien. As ek na die Here roep,
antwoord hy my van sy heilige berg af. As ek gaan lê, slaap ek goed. Ek word ook weer wakker, want die Here sorg vir my. Ek is nie bang vir 10,000 mense wat van alle kante af op my toesak nie. Kom tog, Here, help my, my God. U het nog altyd my vyand se mag verbreek. U het die aanval van die goddelose afgeslaan. Hulp kom net van die Here af. Hierdie is incredible, nee, as jy nou daaraan dink, dat Dawid, 'n man na God se hart, gaan deur hierdie mislukking. En is dit, ek weet nie hoekom is dit so nie, maar daar is 'n teologie wat sê, die dag as jy Jesus Christus aanneem, is dit net voorspoed. Dis net voorspoed, alles net great, dis wonderlik, maar dis nie die boodskap van die Bybel nie. Inteendeel, as ek die Bybel oopmaak en ek lees deur die bladsye van die Bybel, lees ek van ouens wat so misluk het, groot godsmanne. Ek bedoel, Jesus self het mislukking beleef. 2 van Jesus se binnekring vriende, een draai teen hom, gaan verraai hom en die ander een verloon hom. Kan jy dink hoe dit voel, hierdie ervaring van dit? Ek dink die naaste wat jy aan volmaaktheid gaan kom hier op aarde is by jou begrafnis. Ek het nog nooit op 'n begrafnis 'n slegte ou ontmoet nie. Almal is daar volmaak en perfek. Gaan lees maar net die grafstene, gaan stap 'n bietjie daar, dan gaan lees jy net. Behalwe die ou wat die pessimis was, nee. Weet jy wat staan op 'n pessimis se graf? Ek het dit verwag. Nou, ek dink, hier's wat ek dink, dat die pad na sukses is baie keer deur mislukking. Dis deur ons foute wat ons leer en verbeter en wat ons aanpassings maak en herposisioneer en ek is daarom so dankbaar dat ek nou nie daar gesê het ek gaan nooit weer 'n gemeente plant nie. Ek is so dankbaar, kan jy net dink, jy weet, wat is dit wat 'n mens nie sou sien gebeur het in jou lewe nie. Dink aan rugby, jy weet, is nie na die eerste rugby wedstryd wat ons speel, wat ons sê, "Ag nee, hierdie is hopeloos, nee, dit het nie gewerk nie, ons." Nee, daai rugby span, as daar 'n mislukte poging was, dan oefen hulle daai beweging oor en oor en oor. Hulle probeer dit beter kry en hulle leer van hulle foute en hulle analiseer en hergroepeer en kry nuwe strategieë in plek. En dit is deur die pad van mislukking baie keer die pad na sukses toe. Maar ek moet ook sê, ek dink die ander wonderlike ding wat 'n mens moet vir jouself sê as jy in mislukking is, dat hoor die mislukking spreek nie die laaste woord nie. Ek wil dit vir jou vandag sê. Moenie opgee as jy misluk het nie. Hoor hoe sê Prediker 24 vers 26 in die Engelse vertaling het hy sê, no matter how often honest people fall, they always get up again. Jy sien, ek en jy, baie keer wanneer ons misluk, dan voel ons, dis verby, dis die einde, jy weet, 'n huwelik, 'n verhouding, 'n besigheid. As dit nie uitgewerk het nie, dan voel ons, hoorie, maar dis nou verby, dis nou klaar. En die ergste is nie partykeer asof die saak misluk het, die besigheid misluk het nie. Ons maak dit so persoonlik dat ek het nou misluk. Dis nou ek is nou 'n mislukking. En hierdie mislukking en ervaring van mislukking gaan partykeer so ver dat ons dit selfs projekteer op ons verhouding na God toe. Maar die wonderlike nuus van die Bybel is dat Romeine 8 kom en daar's 'n klomp gedeeltes wat hier oor praat, maar Romeine 8 kom spesifiek dan sê hy, luister, as jy aan God dink so oor hom, daar is geen diepte, geen hoogte, niks kan jou skei van die liefde van God nie. God se liefde is ewig. Dit beteken daar's nie 'n begin of 'n einde aan God se liefde vir my en jou nie. Daar's ook nie 'n oorsaak nie. Met ander woorde, daar's nie iets wat ek en jy moet doen om God se liefde te kry en te verdien nie. God is liefde self en daarom het hy my lief. En niks van ons mislukking gaan bepaal hoe God oor my en jou voel nie. En dis 'n groot waarheid as jy in jou hart vasslaan. Jou mislukkings kan nie maak dat God vir jou minder lief is nie. Nou die ander kernding van Psalm 3 is wat Dawid ontdek. Hy skryf hier, Here, hy sê, U beskerm my van alle kante af. U herstel my eer en my aansien.
in plain Afrikaans, Here, ek vind my identiteit in U. Mislukking spreek nie die laaste woord oor my nie. U het 'n plan met my, U het destiny met my lewe. U herstel my eer. En weet jy wat was die wonderlike ding? Die Here het sy eer herstel. Die Here het hom op 'n plek gebring waar hy hom herstel het as koning. En weer mense wat weer gesê het, nee, Here is met Dawid. Die Here het dit kom doen in sy lewe. Maar in hierdie proses het Dawid incredible lesse geleer. En die grootste les wat hy geleer het is, al vat hulle alles van my af weg. Daar's een ding wat hulle nie kan wegvat nie. En dis God. God kan nie van my af weggevat word nie. Al verloor ek alles, hier's een ding wat ek nooit kan verloor nie, my verhouding met God. En ek weet, dit is taaf, wanneer jy deur mislukking gaan. Ek was self daar, al baie keer. En dit is moeilik. En jy lê rondrol op die bed, en jy wonder oor alles, en die gevolge van alles, en die reperkussies van alles. Maar hier's die een ding wat ek vir jou kan sê vandag, God kan nooit van jou af weggevat word nie. Die heel belangrikste, die een wat jou ophef, die een wat weer jou eer herstel, die een waarin jy jou identiteit vind, hy kan nooit van jou af weggeneem word nie. En terloops, as ons dalk oor mislukking ook 'n bietjie kan gesels, wil ek net vandag sê, jy misluk nie, omdat jy nie jou droom bereik het nie. Maar jy misluk wel, as jy nie droom nie. Jy misluk nie, omdat jy nie jou doel bereik het nie. Maar jy misluk wel, as jy nie 'n doel het nie. Jy misluk nie, omdat jy geval het nie. Maar jy misluk, omdat jy nie weer opstaan nie. Hoe sê Robert Schuller dit? Failure doesn't mean you are a failure. It only means you haven't succeeded yet. Failure doesn't mean you've accomplished nothing. It means you have learned something. Failure doesn't mean you are a fool. It means you had a lot of faith. It doesn't mean you wasted your life. It means you must start afresh. It doesn't mean God has abandoned you. It does mean God has a better life for you. So toe my kinders geleer loop het ek hulle gevat en dan het ek hulle so teen die bank in die sitkamer gaan sit en ek het so wydspeel gaan sit en dan het ek vir hulle gesê, kom na papa toe. En jy weet wat het gebeur, nee, hulle daar en dan slaan hulle neer. En is nie wanneer hulle neerslaan dat ek dan gesê, nee, jy weet, hier is geen potensiaal nie. Nee, wat dit is nou useless, hier is nie potensiaal. Nee, daar was iets in my wat gesê het, ek weet hy kan, ek weet hy gaan loop, sy gaan loop, hulle kan dit doen. En as hulle daai eerste tree gegee het ouma en oupa gesê, hierdie kind is ver voor sy tyd, ek het nog nooit 'n oupa of 'n ouma ontmoet, wat nie dink hulle kind is ver, of kleinkind is ver, voor die tyd nie. Maar ek wil vir jou sê, daar's 'n Vader in die hemel, wat weet wat 'n kapasiteit in jou is, wat 'n potensiaal in jou is. Hy weet. En hy wag vir jou, om weer 'n tree te gee. Hy wag vir jou om weer uit te waag. Napoleon het 43 studente in sy klas, 42ste gegradueer. Disney was 7 keer insolvent, en Edison het 700 lampies gemaak wat nie gewerk het nie. Ja, ons leer deur mislukking. Dis belangrik dat ons iets sal leer. En ons wil nie altyd swaar kry nie. Ons wil nie die pad van mislukking stap nie. Niemand wil dit doen nie. Maar dis baie keer in hierdie tyd wat die Here vir ons leer. Inteendeel, as ek terugdink aan my lewe, dan besef ek het nie baie geleer uit my oorwinnings uit nie. Maar ek het baie geleer uit my mislukkings uit. Dis daar wat die Here vir my lei en nuwe rigting gee, my strek, my geloof weer vasmaak in hom. Ja, ek leer iets, maar dit motiveer my ook natuurlik. Hoe sê Spreuke 20 vers 30, sometimes it takes a painful experience to make us change our ways. Jy weet, daar's 'n wonderlike storie in die Bybel van ou Elia. Hy sit daar by die spruit. Hy's moedeloos, maar daarom is daar by die spruit en die Here voorsien vir hom kos en daar's water en dan droog die spruit op.
En dan raak hy vies vir die Here. Hy sê, Here, nou ek tog iets vir my lief, en nou droog die spruit op, en nou sit ek hier, en nou wat nou, Here? En dan sê die Here, is vir jou tyd om aan te beweeg. En jy sien hoe dat Elia nog so bietjie rondhang daar 2 of 3 dae verder. Maar die Here, as hy vir my lief het, dan moet hy die spruit weer. Ja, Elia, ek het vir jou baie lief, so lief, dat hierdie spruit nie weer gaan water gee nie. Ek wil hê, jy moet aanbeweeg. Somstyds doen die Here dit in my en jou lewe. Somstyds droog goed op. En dit is asof dit God se manier is om ons te help, om hy te herposisioneer, vars nuut sy stem te soek, te hoor wat hy sê oor jou lewe. Jy weet, baie keer in baie pynlike situasies, is dit baie keer waar ons weer ons prioriteite reg kry, ons lewe regtig weer 'n verdieping in my verhouding met die Here ook beleef. Ja, mislukking, die ander ding van hom is, dit help my om te verander. Dis waar. Jy weet, Romeine 5 vers 3 kom, dan sê hy, we can rejoice when we run into trouble and trials, for we know that they are good for us. They develop strength of character. Somstyds gebruik die Here 'n baie moeilike situasie om ons daarin te lei en om ons lewe nuwe rigting te gee. Laastens vandag wil ek vir jou sê, wanneer ons deur mislukking werk, is dit belangrik dat ons sal weet dat mense om ons ook deur mislukking werk. En dat ons, wanneer ons in ons oorwinningstye is, na ander sal kyk met die oog van, ek soek die potensiaal in jou. Ek kyk na die sukses wat daar in jou kan wees. Ek sit 'n 10 op jou voorkop. Ek kyk na jou as iemand wat regtig gemaak is, na God se beeld en God se gelykenis. En baie keer doen ons dit nie. En baie keer kyk ons met mense met oë wat ons nie moet kyk nie. Ek wil afsluit deur 'n storie te lees. Ek het al van tevore hierdie storie vertel, maar so van 'n toepassing op vanmôre se boodskap. Dit kom uit 'n boek wat Dale Galloway skryf, en hy sê die volgende: There was a teacher who was having trouble liking a child. He was one of those boys who sat in class in a slash position, dull look on his face, his mouth hung open, eyes half glazed. And when she spoke to him, he answered, yes, no. He never dressed bright, had smelly clothes. He was just an unattractive boy, a draining person, just difficult. Whenever his teacher marked Teddy's papers, she would always let her ugliness explore itself. She always get a perverse delight in putting crosses next to the wrong answers, and when she put an F on the top of the paper, she did it with flair. She would have known better, because teachers have records. And she had records on Teddy. First grade. Teddy is a good boy. Shows promise in working attitude, but poor home situation. Second grade. Teddy is a good boy, does what he's told, but he's too serious. His mother is terminally ill. Third grade. Teddy's fallen behind on his work. He's becoming withdrawn. His mother died this year. His father shows no interest. Fourth grade. Teddy is hopelessly behind. His father has left home. He lives with his aunt. He's deeply troubled and in need of professional help. She had records. Christmas came and all the boys and girls brought their presents and piled them on her desk. They were all embroiled in color paper except for Teddy's present. His was wrapped in brown paper and held together with scotch tape. And on it, scrawled in crayon, were the words, "For Miss Thompson, from Teddy." And when she tore open the paper, out fell a rhinestone bracelet, a tardy thing, with half the stones missing and a bottle of cheap perfume that was almost all used up. The other children began to giggle, but she had enough sense to snap on the bracelet and put some perfume on her other wrist. And they took their cue from her and agreed.
At the end of the day, after all the other children had left, Teddy lingered behind and said softly, Miss Thompson, all day today you smell just like my mother, and her bracelet looks real nice on you too. I'm so glad you like my present. When he left, she got down on her knees and cried, and she begged God to forgive her. The next day, when the boys and girls came to school, she was a new teacher, for she didn't just see little boys and girls, she looked at children, and in their faces she saw Jesus. She tortured children, especially slow children, especially Teddy. By the end of the year, of the semester, he caught up with a lot of boys and girls, and he was ahead of some. She didn't hear from Teddy after that year, didn't hear from him for a long time, and she then got this note. Dear Miss Thompson, I wanted you to be the first to know. I'm graduating from high school, and I'm second in my class. Love, Teddy Stoller. 4 years later, another note. Dear Miss Thompson, I wanted you to be the first to know I'm graduating first in my class. The university has not been easy, but I liked it. Love, Teddy Stoller. 4 years later, another note. Dear Miss Thompson, I wanted you to be the first to know that as of today, I am Dr. J. Stoller. How about that? And I'm going to be married in July the 27th, to be exact. And I want you to come and I want you to sit where my mother would have sat, because you are the only family I've ever had. Man, as ons dit kan regkry, om deur ons mislukking gevorm en geleer te word, in so mate, dat het ons so impakteer op hoe ons kyk na mense om ons. Imagine wat 'n verskil kan ons maak. Hemelse Vader, dankie dat U ons leer en lei deur ons mislukkings. Help ons om te groei in dit en help ons om ander ook te laat groei. Help ons dat ons Jesus Christus en die karakter, die identiteit van Christus aan almal te sien en dit met mense te leef en in ons eie lewe te leef. In Jesus naam, amen. Wel, op die skerm gaan jy sien, is daar 2 maniere hoe jy finansiëel kan bydra. Die een is deur 'n SnapScan opsie en dan die een is deur 'n EFT opsie. Baie dankie dat jy gee. Baie dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het. Dit was so lekker om jou hier te hê. Kan ek jou vra om iewers te vir ons te comment, wat het die Here vandag in jou hart wakker gemaak deur die boodskap? Dalk het jy vandag of dalk ken jy iemand wat onlangs hulle hart en lewens vir Here gegee het. Nou is die groot vraag, wat nou? Nou ons het 'n ongelooflike hulpmiddel wat ons noem groei eerste tree met Jesus. Nou dit kan vir jou en daai persoon help deur hierdie eerste paar tye waar jy wonder en vra het. Nou wat lekker is van die hulpmiddel, hy is beskikbaar in Afrikaans en Engels, en as jy na ons webwerf toe gaan, gaan jy sien daar selfs video's wat saam met die materiaal werk. Dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het. Ons sien jou volgende week, selfde tyd, selfde plek.